Ek is Jan, inklusief van die Mosselbaai Advertiser. Ons is hier so in uitbreiding 6 wat die huisiekie afgebrand het van Cecilia Janse. Cecilia, wat het gebeur? Ek het hier voor die deur gesit toe hoor. Ek kom hier in 'n meisie toe sê vir my, en so sê gaan kyk agter die plek brand. Toe vra ek waar, toe sê sy agter toe gaan kyk ek. En toe sien ek die vlamme en goed, maar die vuur het uit die hoek uit gekom. En niemand weet wat dit ontstaan nie, want daar was die krag en goed in. Sy met jou twee dogters bly, so hulle het nou seker alles verloor, nee? Ja, sy het alles verloor, want sy het nog geleer slaap en haar baby, want sy is overmiddag ingeval het om te gaan werk. Toe het sy vlamme gesien opgespring en uitgehaak op die vals en haar kind ook vergeet binnen in die Wendy, maar my een klein sien het daarom gehaard op om te reed. Sê my, die, jy het nou nog gesê, dit is nie die eerste keer wat die plek hier brand nie? Nee, die plek is die derde keer, die huis, die badkamer het al in die brand geslaan, waarvan daar geen krag is nie. En my kamer se klerekas het ook al aan die brand geslaan, waarvan toe het die huis ook al gebrand. Daar was niks krag en goed nie. Want die brandweerman het kom kyk en die krag en goed getoets. Toe sien hulle nee, maar dit is die krag nie. So ons weet nie wat laat die brand ontstaan nie. Sy met julle behoefte op die stadium, die dogters, natuurlijk alles verloor nie. Ja, hulle het niks kleren nie, kinders het ook niks kleren nie. Hoe oud is die kinders? Die oudsteene is nou 17, die seun en eenetjie is 1 jaar en 5 maande. En die meisiekind is, die een seentjie is 3 en die ander eenetjie is 8 jaar oud. Die huisie was te klein en ek bly nou al hoeveel jaar alleen. My man is 2016 as hy oorlede en daarna is ons alleen. Geen inkomste nie, ek kry disability en my een dogter werk dus al en ons is... Ek het 7 klein kinders hier in die huis en dan nou my 4 dogters. Ok, so jy moest nou hierdie huisie extra aanbou? Die huisie toe extra aanbou, laat ek een plek het vir hulle, want hulle het aansoek gedoen, maar hulle het nog die huisies gekry nie. Ek wil net van Mosselbaai Brandweer baie bedank vir hulle vinnige diens wat hulle gelever het, want was hulle langer dan het my huis ook gebrand. So ek waardeer dit en mag die Heere vir julle na voor en toe sien en dat julle veilig is met die werk wat julle doen. Baie dankie. Baie sterkte, ons hoop, daar is mense daar buiten wat julle kan help. Ja, baie dankie, meneer.